Ja, vanoggend begin ons nou met die 4de aflewering oor die innerlike huis, wat ons dan in Openbaring 4 by stilgestaan het vir 2 periodes. Net vinnig wat ons verlede keer deurgegaan het, is Openbaring 4 praat van 'n reenboog, van 'n kandelaar, van 4 lewende wesens, 24 ouderlinge. Ons het alles behandel. Ons het gesien dat alles, die troon wat in die sentrum is van al hierdie dinge, is in jou. En dis waar Johannes hierdie dinge gesien het. Hy het dit nie buite hom gesien nie, hy het dit nie iewers in die lig gesien nie, hy het dit in homself gesien. En so het ons dan ook gesien, ek haal dit, hierdie is baie belangrik vir die volgende lesing nou vanoggend se, is dat die kandelaar wat in ons is, korrespondeer met die 7 energiepunte van jou siel. Jou siel bestaan uit 7 energiepunte, dit is 'n gegewe feit. Die wetenskap bewys dit ook, veral die psigiese wetenskap. En dit is dan juist daai kandelaar wat jy aan die brand moet kry, is die 7 geeste wat deel vorm van die gees. Nou as jy daai goed in die gang gekry het, hier is die eienskappe, ons het so 'n bietjie vinnig behandel, ons sal later dit bietjie in detail, is dan die 7 kleure van die reenboog met die 7 eienskappe. Dit het ons verlede keer behandel. As jy dan werklik al daai eienskappe behoorlik onder die knie het en dit uitleef, dan gaan jy omtrent so lyk in die geestesfeer. As 'n foto van jou kan neem, daar is blykbaar kameras wat dit kan doen, dan sal dit wees hoe jy gaan lyk. En dit is dan wit lig, as al 7 die kleure van die reenboog deur jou hartprisma na die geestesfeer toeskyn. Aan hierdie kant sien jy 7 kleure, aan daardie kant sien jy dit anders. Is jy reg, weet? Nie agtersteen afsit. Goed, ons is dan vanoggend nog steeds dieselfde opskrif. Waar sal die eindtyd Bruid Haar bevind, geografies en geestelik? Ek het vanmôre nou maar sommer hierdie lied 66 sommer net lukraak uitgehaal. En hierdie lied sê nogal vir my mooi wat hier is. Ek self sal my volk uit die nasies gaan haal. En ek sal my gees in hulle binneste gee. Is nou reg met die lig? En my wet en my wil in hulle harte inskryf. En my volk, my erfdeel sal hulle wees. En dis presies wat ons hier uit Openbaring 4 gekry het. Is dat die wet op ons harte geskryf is. Maar die wet is nou die hele, kom ons sê, dit is die ware dinge wat Moses gesien het toe hy op die berg gegaan. Hy het afbeeldings vir die volk gebring. Die ware dinge is nou in Openbaring 4, dis die troon, dis die lewende wesens, dis die engelgeeste, dis die 24 oudstes, die reenboog, die kandelaar. Dit alles is die ware lewende dinge. Sinai het net die afbeeldings gehad. En hierdie troon is die troon wat Vader in jou hart, wat Yeshua in jou hart wil oprig. Maar hy kry dit nie reg nie, want ons is nie gereed nie. Ons kyk vir die koninkryk, of kyk na die koninkryk uiterlik, in plaas van innerlik. Waar Yeshua baie duidelik vir ons kom leer het, moenie, die koninkryk kom nie met sigbare tekens nie, die koninkryk is in julle. Nou hierdie 7 geeste, 7 reenboogkleure, wat ons nou daar het, altyd begin met linkerkant met liefde, links is dan die 7 engelgeeste, en regs is die 7 eienskappe van die gees. Nou rooi is altyd liefde, julle kan dit maar altyd weet, behalwe as dit nou nie satanies is, dan is dit sataniese liefde, eie liefde, maar dit is ook rooi. So kom Edom, Esau, is ook rooi, want Edom beteken rooi, en dit is die eie liefde, want dit is wie Esau voorstel, die eie liefde in die mens. Dan uit die liefde uitkom die wysheid, en uit die wysheid en die liefde saam, is nou links kom die werksame wil. So dit is die 3 kleure, die eerste 3 kleure wat dan in jou begin werk. Nou saam met dit, weer eens sê ek, ons hoef nou nie daaroor te stry dat alles korrespondeer nie, het ons aan die ander kant, vrolikheid, lydsaamheid en geloof. Nou vrolikheid beteken nie, jy moet nou heeltyd loop en grappies vertel nie. Hier is baie mense dink wat hulle heel af vir jou grappies vertel. Dis nie waaroor dit gaan nie. Jy moet dankbaar wees vir al jou ledemate, vir al jou sintuie, dat jy in 'n plek is, al is dit nou nie lekker nie, al is dit nou 'n houthuisie, wees dankbaar, want daar is ander mense wat minder as dit het. Wees dankbaar dat jy kan sien, ruik, loop, al daai dinge.
Dan is jy vrolik. Jy sien die natuur vanuit die oë van die gees. Jy sien die voëls sing, jy sien Vader se koninkryk en alles. Dis vrolikheid. Lydsaamheid beteken om te ly saam met mense wat swaar kry. Want hoe kan naaste liefde enigsins begin word sonder lydsaamheid? Want as jy nie 'n ou jammer kry nie, hoekom sal jy hom help? So lydsaamheid, die geel dan, is 'n gees binne in jou wat jy tot lewe moet wek. En dit is dan die derde energiepunt wat omgebeur hier in die middellyfse. Nou, die volgende ene wat ons sien, die vierde, is die orde. Nou, as julle nou in julle gedagtes die kandelaar dink, maar kyk net regs op die bord, die kandelaar het 'n staander. Die staander is by die vierde vlam. So die staander is die een waaroor alles gaan. Want die staander is waaraan die hele kandelaar hang. En ons sal verder gaan, maar ek het dit in die vorige lesing gewys ook, dat Yeshua is die staander. Hy is die middelpunt, en uit hom uit vloei hierdie 7 geeste, wat dan na jou toe vloei, as hy in jou kan troon opsit, of huis maak, dan het jy ook daardie geeste. En dit is dan reg dat daardie kandelaar se naam orde moet wees. Want ek en jy moet orde hê. Dis hoekom ek beklei elke dag op hierdie plaas oor orde. Maar ons moet ook beklei met onsself om die orde in onsself reg te kry. En ek het dit al genoem, gaan kyk net na 'n ou se huis binne, en jy sien of daar orde of wanorde in homself is. 'n Mooi netjies uitgeveede huis, en 'n tuintjie, en alles is netjies, klere skoon gestryk, ensovoorts. Is alreeds 'n goeie aanduiding. Nie dat hierdie ou geestelike held is nie, maar dat hy orde het, dat daardie nommer 4 gees wel in hom is. En met so 'n persoon kan jy werk. Al ken hy nou nog nie veel van liefde, wysheid ensovoorts. Teenoor die orde het ons dan die groen, die geloof. Sonder geloof kan ons niks doen nie. En dit is so hartseer dat mense groot probleme op hierdie plaas het. Hier's probleme, psigiese probleme, bipolariteit probleme, probleme met verskillende persoonlikhede, wat noem hulle daai siekte? Skizofrenie. Al daardie siektes se bron is uit die bose. Maar sonder die geloof in Yeshua Messias kan jy niks aan daardie mens doen nie. Jy huil jou dood, jy's jammer, maar jy kan niks aan hom doen nie. Want hy het nie geloof nie. En geloof genees alles, nie net sielkundige siektes nie, maar ook fisiese siektes. En dit is 'n baie belangrike ding dat ons hierdie geloof moet aanleer as ons dit dan nie het nie. Nou ongelukkig kan jy nie aan iets glo wat jy nie kan bewys sien in hierdie tyd nie. Dit is nou maar net so, want die mense geloof begin met die verstand. Maar dit is ook reg so. Want as jy aan iets moet glo wat nie bewys kan word nie, of wat bewys kan word dat dit vals is, maar jy glo nog steeds daaraan. Wat is dit? Dis mos ongeloof. Okay, jy glo aan Kersfees. Ja, nee, Kersfees is reg. Okay, wys vir ons dan nou in die skrifte waar staan Kersfees. Nee, dit is nie daar nie, maar glo nog steeds daar. Dis ongeloof, want jy glo aan iets wat nie waar is. Daar bestaan nie iets soos 'n Kersvaarheid. Dan jy net sowel ook aan die tandemuis glo. So, dis die verskil tussen geloof en ongeloof. Geloof is 'n bewysbare ding. Nie altyd alles fisiese bewyse nie, maar jy kry ook sielkundige bewyse of psigiese bewyse of geestelike bewyse, noem dit wat jy wil. Dit is dan die belangrike ene. Dit is die een waarop alles staan. Sonder geloof kan jy nou maar liefde hê, jy sal wysheid uit boeke kry, jy sal al die geeste hê, maar die orde is verkeerd. Gaan kyk in die kerke. Kerke doen baie liefde, dit is gedurig in die lokasies. Is dit in die orde van Vader? Nee, sy orde is heeltemal binne die volksverband. Dis sy orde. Ek het dit geskryf nie, hy het dit verkeerd. Hy sê in is dit nou Deuteronomie, Exodus, Levitikus 19 vers 18 daarom, dat die naaste is jou volksgenoot. So as jy binne jou volksgenote werksaam is in liefdesdade en in die evangelie verkondiging, dan is jy in die orde. En dan sal jy die seëninge kry. Die volgende een is die erns, wat met blou aangedui word, wat hy dan koppel aan vrede. Erns is, wat jy mee begin het, moet jy klaarmaak. En dit is so hartseer dat ek selfs in hierdie gemeente mense sien wat met geweldige erns en spoed weggespring het, jare gelede.
En deur die jare het hulle self stadiger en stadiger begin skaar by Vader se goed, begin kyk en luister na alle anderhande dinge, nie na hulle harte toe gegaan om te kyk of die goed wat hulle hoor reg is nie. En nou het hulle hele huise het uit mekaar uitgeval. Die huis het in mekaar gestort, want daar was nie hierdie eienskappe, daar was nie erns om hierdie eienskappe te ontwikkel in jouself nie. Dis baie belangrik dat ons ernstig is. En dit lei ons dan na die vrederyk toe, want dit is die vrede. En 'n baie belangrike ding is dat ons vrede met almal sal hê. Vrede is belangrik. Toe Joshua die saligsprekinge uitspreek in Matteus 5, daar's een van hulle wat sê, salig is die vredemakers. En jy moet self gaan dink, is jy 'n vredemaker of is jy 'n bakleier? Jy het in jou hande, een hand het jy vuur en in die ander hand het jy water. Wanneer iemand met jou 'n argument aanknoop of wanneer hy jou beledig, wat gebruik jy? Net jy sal nou kan antwoord. Gebruik jy nog vuur of gebruik jy nog water? Dit is waaroor dit gaan. Blus jy die vuur of brand die vuur nog verder na jy deur hom is? En dit is wat hy nie wil hê nie. Hy wil die vrede hê. So ons moet dit najaag met almal. En dit is gewoonlik nie van toepassing op jou vriende nie, of broers en susters nie, dis juist op die ander. En ek sien dit so, internet is baie belangrik, want die goed gaan maar almal daar, hierdie lesings gaan daarheen, is dat mense groepies van hulle self by mekaar skaar, almal moet net saamstem, almal moet net broers wees wat dieselfde glo. Nou waarvoor is jy dan op aarde? Moet jy nie dan nou juist vrede najaag met hulle wat teen jou beleid staan, of nie teen jou beleid, nie teen die woord van Vader. Ons almal is ondergeskik aan die woord. Gaan aan, die volgende een is geduld. Hoe lank moet 'n mens wag? Hoe lank voordat jy sê, ek skud die stof van my voete van jou af? Dit is wat die ouens altyd sê. Ja, as hy 2 of 3 keer nie gehoor het nie, skud die stof van jou voete af. Vader was met my meer as 30 jaar geduldig, voordat ek my oortjies opgemaak het. Dit ook maar weer 'n lang pad gevat, het seker nog 30 jaar, om die ore geleidelik oper en oper te kry. En jy is nie bereid om 3 keer met 'n mens te praat, of om 3 keer te vergewe nie. Waar kom die woord in van 7 maal 70 keer? Ja, dat vergifnis moet saamgaan met berou, dit is so. En ek sê, ek is jammer, ek gaan nou dit probeer om dit nie weer te doen nie. Dit is waar. Maar as die ou dit gesê het, hoekom sal ons dan nou nie vergewe nie? Hoekom sal ons nou altyd hard bly? Dit is wat Vader vra daar in geduld. Hier's mense wat vir 3 jaar op hierdie plaas waaragtig die duiwel gedien het en vandag op hierdie plaas van die grootste dienaars van Yeshua is. En as ons voor die tyd opgegee het, dan het daardie persoon in die hel gebly. So, moenie opgee met iemand. Barmhartigheid is die laaste een, is die perskleur, of violet, is die ander naam vir pers. En teenoor hom staan natuurlik weer geduld. Teenoor geduld het ek nou nie genoem nie, staan vriendelikheid sag uitgestraal. Ek het nou net nie alles daar uitgevind. En dit is dat jy altyd hierdie eienskap met geduld moet beoefen. Ek weet dit is moeilik, en ek is seker die een wat hierdie gebod ook oortree, heel wat op 'n dag. Maar Yeshua wil altyd hê dat jy 'n persoon, al moet jy hom berispe, al moet jy hom digtig beteken, dat wanneer hy tot sy sinne kom, dat jy hom weer vriendelik sal opneem. Dit is waaroor dit gaan. Daarom is hier 'n reël op hierdie plaas, as iemand uitgegaan het weens boosheid wat hy hier gepleeg het, mag hy na 3 maande weer terugkom. En as hy sy berou oor sy dade gehad het, en kom vergifnis vra van die mense wat hy dan benadeel het, dan kom hy in, want dit is Yeshua se reël. So dis nou net 'n bietjie meer detail oor die geeste, dis die detail oor die kandelaar wat binne in jou brand, soos ek nou vir jou gewys het, jy is eintlik daardie kandelaar. Jou siel is eintlik dit. Nou is daar nog 7 aardsengele, wat korrespondeer met hierdie 7 geeste, want hy noem sy engele geeste, dienende geeste. So daar is 7 aardsengele, en hulle is 7 dienende geeste. Vir die mense wat al 'n bietjie gevorderd in die geslagtelikheid het, is
Die geeste is allemaal, of die engele, die aardsengel is manlik, maar hulle geeste is vrou. So wanneer hulle met ons werk, wanneer die dienende gees kom, is die dienende gees daar in die vroulike entiteit deel van die moedergees. Nou, baie mense gaan nou skrik, maar die troostergees het juis al die vroulike eienskappe van die Godheid. Yahweh Elohim is een, maar hy bestaan volkome uit man en volkome uit vrou. En die vrou is die dienende een in die huis. En waar is die huis? Die huis is mos nou jou huis. So wie werk in die huis? Dit is mos mamma wat in die huis werk. So moenie skrik nie. Dit is definitief nie 'n derde man wat die evangeliese kerke en die protestantse kerke vir jou leer nie. Want dit maak nie sin. Dit is juis daardie gees wat vir ons die melk gee. Nou melk kom van borste af. En mans het nie melkgewende borste nie. So jy kan nou maar maak wat jy wil, jy gaan nie by hierdie punt verbykom. Hierdie 7 geeste wat ons nou geluister daar, liefde, wysheid ensovoorts. Hier is nou die name van die manne, die engele, wat die hoogste hiërargie bekleed in die engelsfeer, wat met ons werk en wat binne in ons is via die kandelaar en die reenboog. Eerste ene, ons kry dit in Henoch 20 en vers 1, dis die name van die boodskappers of engele, ons het maar in die boek van herinnering die woord boodskapper gebruik, want dit is wat die woord engel sê in Grieks, van die kragte wat wag hou. Waar hou hulle wag? Watter kragte? Binne in jou. Natuurlik ook oor die heelal, natuurlik is dit so, maar vir ons, wat van belang is vir ons nou, is die engele se werking in ons. Uriel, die heel eerste ene, een van die boodskappers van apartheid, reg vertaal, die ou Bybel sou gesê het, alhoewel hier nog nie in die ou Bybels voorkom nie, heilige boodskappers, heilige engele, maak nie sin nie, hierdie is engele van apartheid, naamlik die boodskapper of engel van donderslae en aardbewings, en wat aangestel is oor die wêreld en oor Tartarus. Hierdie donderslae en aardbewings is in jou, dit vind plaas binne in jou. Yeshua sê die wederkoms sal plaasvind soos wat die weerlig slaan van die ooste na die weste. Die van julle wat die lesing nou bygewoon het, dit lesings, weet dat die noorde is die liefde, die ooste is die krag, die suide is die waarheid en die weste is die wysheid. En soos wat die weerlig slaan van die ooste van die krag na die wysheid, so sal die koms in jou plaasvind. En dit is eintlik waar hierdie aardbewings plaasvind, in jou aarde. Jy word geskik, dink nou maar daaraan toe jy die eerste dag uitvind die Sabbat is reg. Ek was geskik. 'n Ou het met my vir meer as 'n jaar gepraat, seker langer. Ek wou dit nie doen nie. Toe lees ek een boek. Die boek kan ek nou nie meer mooi onthou wie die ding geskryf het nie, maar dit gegaan oor die Sabbat. Armstrong se boek. En jy nog Herbert Armstrong onthou oor die Sabbat. En toe skrik het my, ek het regtig my half dood geskrik. En dinge het ook met my gebeur op 'n Sabbat wat ek gewerk het en wat ek baie skade gekry het. En toe hou ek die Sabbat. Dit is 'n donderslag en 'n aardbewing in my siel gewees. En so kan elkeen van ons nou gaan, toe jy die een ding uitvind na die ander ding. En dis Uriel, die engel van die liefde wat met jou werk. Weet julle dat Uriel, toe hy in vlees op aarde was, wie hy was Moses. En weer eens, aan die einde van die Levitiese bedeling, was dit Sagaria, die pa van Johannes die Doper. So Uriel was al op die aarde gewees, paar keer. En as jy sê, ja, maar die reïnkarnasie bestaan nie, ja, reïnkarnasie soos wat die Satans, heidense gelowe dit sê, bestaan nie, maar Yeshua sê van Johannes die Doper, hy is Elia wat nou hier is. Hy is. Hy sê nie van my is die gees van Elia nie, hy sê is Elia. Engelgeeste, omdat hulle sulke hoë profielwesens is, was meermale oor die afgelope 6000 jaar op hierdie aarde as wat ons dink, en vlees aangeneem. Dit het nie te doen met al die ander mense met ons, dit het te doen met engelgeeste, wat tussen ons beweeg, wat vlees is, en wat vir ons allerhande dinge leer. Uriel, okay, dan die volgende een is Raphael, een van die boodskappers van apartheid, wat aangestel is oor die gees van die Adamiet. So Raphael gaan met jou werk,
in jou gees, en dit is ook dan die tweede ene, dit is die wysheid. Hy gaan vir jou leer, dinge uit die skrif uit, jy gaan dinge begin verstaan. Die volgende bladsy is Ragiel, die derde een, een van die boodskappers van apartheid, wat wraak neem op die wêreld en die ligte. Nou, wraak neem op die wêreld, weer eens binne in jou. Jy moet die wêreld aflê, soos wat Rafael in jou begin werk, en jy die wysheid en die liefde begin saam kry, en jy begin baie dinge kry in die skrif uit, en jy begin werklik ernstig Yeshua se leer navolg, dan is hierdie engelgeeste altyd om jou. Onthou, 'n engelgees soos Rafael of Mikael, hulle is nie net een wese nie, hulle het miljarde wesens onder hulle, wat in sy ryk is, wat met jou werk. Want hulle moet nog ons nou met al die mense op die aarde werk, is dit nie? So een gees gaan ons nou nie altyd genoeg wees nie, alhoewel 'n gees is oneindig, maar hy is oneindig omdat hy oneindige onderafdelings het. So, Ragiel is daardie ene, en Mikael, wat ek eintlik dink met die derde een wees, want Mikael is een van die boodskappers van apartheid, naamlik hy wat aangestel is oor die beste deel van die nasie, en wat oor die chaos en die nasies heers. Mikael stel die chaos in jouself reg. Mikael sal kom wanneer daar die mekaar dinge is, jy verstaan nie mooi nie, jy is nou uit die kerk uit, en nou is jy weer in 'n groepering, en hulle dink so en so. Dan, as jy bid, sal Vader deur hierdie engel, sal hy die chaos in jouself regstel. Jy sal begin op jou aarde, jou siel binne in jou, sal jy begin plantjies begin ontkiem, en daar sal vrugte begin te voorskyn kom aan jou bome. En daardie vrugte is die vrugte van die gees. Dit is sy werk. Die volgende bladsy is Ragiel, een van die boodskappers van apartheid, wat aangestel is oor die geeste van die Adamiete, wat ander geeste laat oortree. So hierdie ou, hy is ook werksaam in jou, en ook in al die ander mense. As jy ander mense lei in versoekinge, en jy lei hulle in die bose in, en jy lei hulle in die afgrond in, soos wat baie van hierdie geestelike leiers vandag doen, dan is hierdie Ragiel binne in daai persoon, en hy praat en lei hom gedurig om dit nie meer te doen nie. Nou ja, ek dink by baie van hierdie geestelike leiers in ons land, het hy ook nou omtrent ook opgegee. Want hulle hoor nie, hulle wil net nie luister. Hulle het die gees van die wêreld so sterk in hulle, dat hulle glad nie meer na die stem van die gees kan luister. Gabriel, wie ons nou ken, uit die Bybel uit, een van die boodskappers van apartheid, wat aangestel is oor die paradys, en die slange, of Nagashim. Nagash is een slang, die een wat verlei het in die tuin van Eden, en Nagashim is baie slange. En die gerubs. Gerubs is ook hoogvlak engele. So Gabriel, wat ook vir Miriam die boodskap gebring het, dat sy 'n seun sal baar, wat ek glo nog verder gaan, en dit is hy wat die bevrugte fetus gebring het, en ingeplant het in Miriam of Maria, soos julle haar ken uit die Bybel uit, se baarmoeder. Want Yeshua was reeds verwek in die hemele. En dit sê Gabriel duidelik toe hy by haar staan. Sy sê, dit wat nou in jou is uit die Heilige Gees, of uit die gees van apartheid. So, hierdie engel is nogal baie betrokke met die aarde, en ook aan die eindtyd, as jy in boek Daniel kyk, sal jy sien dat hy ook baie met ons nou betrokke gaan wees. En dit is hy dan, wat dan ook veg teen die boosheid binne in jou, die slange. Nou slange is altyd begeertes, vleeslike begeertes. As jy van 'n slang droom, en jy sien die slang, moenie altyd dink, dit is nou iemand anders nie. Dit is hoe ons altyd gedink het, o, dis 'n slang. Kyk bietjie rond, wie hou ek die minste van? O, Tony is die slang. Vertel ek jou ons, hoor jy, ek het gedroom, Tony is die slang. En so gaan die kinderstorie verder, terwyl die slange begeerte in jou eie self was, wat jy moet oorwin. Miskien in hierdie geval, as jy so loop en praat, jy is die gees van kwaadsprekenskinder. Dis die slang. Altyd as mense van slange droom, vra ek eers, het jy die slang doodgemaak? Sy sê ja, dan sê ek, dankie, jy het nou sopas iets wat jy bemeester het, 'n begeerte, iets van wat jy gesukkel het mee, om op te hou met vroumense, of drank, of rook, of wat ook al, jy het hierdie ding nou oorwin. Gaan dink bietjie wat het jy oorwin in die afgelope paar weke.
dit is die slang wat jy doodgemaak het. Maar oor daardie slange is Gabriël dan, hy gee ons dan 'n hulp. Nou, die laaste een is Reenboog, een van die boodskappers, dis nommer 7, van apartheid wat Jahwe aangestel het oor hulle wat in opstand kom. Nou ja, dit is die rebelle, wanneer daar nou glad nie meer van Vader se gees oor is in jou nie, en jy begin regtig die aarde omkeer, soos wat die wêreldleiers nou, wêreldgeestelike leiers, wêreldpolitieke leiers, hierdie engelgees is nou oor hulle aangestel. As jy self in opstand kom teen Vader, dan sal daardie gees ook in jou werk, kragtig. Net soos wat die duiwelgeeste of die demoniese geeste in ons sweer is, om vir ons invluisteringe te doen, en te sê, hoorie, jy moet nou daar naartoe gaan kyk of jy nie daai ou se vrou in die hande kan kry nie, ensovoorts. Net so is die engelgeeste daar om te sê, maar jy weet mos wat sê die wet. Sal jy altyd teruggelei na die reëls toe. En dit is dan vir jou om te luister of nie te luister. So wie is nou besig om sy ewige lewe te bewerk? Jyself. Waar vind dit plaas? Dit vind in jou hart plaas. Openbaring 4. Waar die troon van Jahwe hopelik al opgestel is in elkeen van ons harte. En hierdie kandelaar en hierdie reënboog, dis die eienskappe en die geeste wat nou werksaam in jou is as Yeshua se gees. As die een wat uitgestort is vir ons, naamlik die trooster. Hierdie is die troostergees se werkers. En daar sal 'n stadium kom waar met julle sal gaan na Esegiel 1 toe, wat niks anderste is as die troostergees wat op die 7 wiele van hierdie gees, op die 7 pilare van hierdie geeste is, hierdie engele wat daar dra. En dit gebeur ook alles in Esegiel se innerlike. Dit het niks te doen mense met vleiende pierings en helikopters nie. Ek het al soveel verklaringe gehoor van Esegiel 1. Maar is nie nou ter sprake nie, ek noem net, jy kan gaan bevestiging kry daar. Die volgende is ons nou by Openbaring 1, ek gaan net eers die prentjie vir jou wys. Openbaring 1 is daar 'n prentjie van 'n man wat ons dan eien as Yeshua, met 'n swaard wat by sy mond uitgaan wat die woord is. In sy regterhand hou hy 7 sterre vas, voor hom is 7 kandelaar met 7 brandende lampe. En hy het 'n wit kleed aan en nog ander dinge wat nie nou van belang is. Dit is hoe Openbaring 1 jou dit beskryf. As ek na die linkerkant kyk, sien ons Yeshua is jou Alfa en jou Omega. Ek kan in elk geval nie sien uit Openbaring 1. As Yeshua dan nie die hoogste gesag is in die hemel nie, soos wat ander Israel groepe sê, Jahwe en Yeshua is 2 wesens nie. Hoe op aarde kan Yeshua sê hy is die Alfa en die Omega, die begin en die einde? En hy sê dit, paar keer in Openbaring. Dit kan slegs gebeur as Yeshua Jahwe self is in die vlees. En dis presies wat ons hier in hierdie prentjie het. Hierdie is die troon van Jahwe, die onsienlike wat by Sinaï met Moses uit 'n wolk gepraat het, wie nou vlees aangeneem het, opgestaan het uit die dode en nou in jou en my hart kom woon en 'n troon oprig. Dan sien julle die 7 kandelare of die geesteseienskappe in jouself. Die engele, wat ons nou gelees het, die 7 engele met die 7 name, wat ook die leiers is van die 7 gemeentes, wat die volgende hoofstuk in Openbaring is, wat dan in jou werk, om jou te rig op die pad van Vader. En die swaard weet ons, dis altyd die woord. So, in Openbaring 1, sien ons, daar staan vers 12, toe draai ek, Johannes, my om te sien wat 'n stem met my gespreek het. En toe ek my omgedraai het, sien ek 7 goue kandelaars. Weereens is Johannes is in die gees waar Vader is, in die druppelgees wat jy en ek gekry het. En hy sien die 7 goue kandelaars, soos in die prentjie sekerlik naby daaraan. Vers 13, en tussen die 7 kandelaars, een soos die seun van die mens met 'n kleed aan, wat tot op die voete hang, en gegord om die bors met 'n goue gordel. En in sy regterhand het hy 7 sterre gehou, en 'n skerp tweesnydende swaard het uit sy mond uitgegaan, en sy aangesig was soos die son wat skyn in sy krag. Volgende bladsy, vers 20, die verborgenheid van die 7 sterre wat jy in die regterhand gesien het, en die 7 goue kandelaars,
Die 7 sterre is die engele van die 7 gemeentes, en die 7 kandelaars wat jy gesien het, is die 7 gemeentes. Nou, Openbaring is so geskryf, dat jy en ek dit innerlik kan sien, dit uiterlik kan sien, dit kan sien oor 2000 jaar tydperk vanaf dit gegee is tot nou, en ons kan Openbaring sien in die laaste tyd, die eindtyd. En sekerlik nog baie meer dinge wat ons kan sien, maar Openbaring, die boek wat Johannes geskryf het, is natuurlik waar, geestelik waar en hemels waar. En ons is nou besig met die innerlike hemelse waarheid. Dit is waarmee ons besig is. Ek skiet nie enige ander verklaring van Openbaring af nie. As jy in hierdie boeke gaan, hierdie Christelike boekwinkels, is dit basies gepak met boeke oor Openbaring. Hierdie is 'n ander faset. En dit gaan oor die innerlike, en dit gaan oor die belangrikste van alles. So wanneer jy die volgende hoofstukke van Openbaring lees oor die 7 gemeentes, kyk bietjie watter van daai eienskappe wat vir Yeshua gruwel is, doen jy. Gaan kyk van die eienskappe van daardie gemeentes wat Yeshua sê julle moet doen en wat vir hom 'n vreugde is, gaan kyk hoeveel van hulle doen jy. En so sal jy jouself posisioneer of jy alreeds die 7 kandelare in jouself aan die brand het. En of jou reënboog vanuit jou 7 energiepunte al begin skyn. Jy net na daai 2 hoofstukke gaan kyk, hoofstuk 2 en 3. Nou het ek weer die 7 geeste, die 7 reënboogkleure, die 7 engele, die 7 gemeentes, die 7 dae van die week en die 7000ste jaar wat ons sommer daarby gevoel. Alles loop in 7's. Daar's nog ander goed wat ons hier kan bysit, wat nou nie eers hier is nie. Daar in eerste 1, 2, 3 kolomme ken julle. Daar is die name nou van die engele bygesit. Weereens sê ek nie almal korrespondeer reg oor mekaar nie. Miskien is daar met die vertaling nie daar probleme gekom. Die 7 gemeentes is Efese, Smyrna, Pergamus, Thyatira, Sardis, Philadelphia en Laodicense. En dan het ons 7 dae van die week en ook 7000 jaar waarin die hele verlossingsplan van Yeshua afgehandel gaan wees. Of ons sê sy eerste fase. 6000 jaar, 6 dae van die week. Ons is nou aan die einde van die 6de dag. Ons is nou al by Vrydagmiddag baie laat. Die Sabbat gaan nou aanbreek. En dit was môre van die Sabbat. En daardie Sabbat is die 1000-jarige vrederyk. Waar ons vir 1000 jaar, of waar jy die moontlikheid om deel te wees van hierdie 12.000 uit elke stam van Israel, wat op die 12 fondamente geplaas gaan word van die nuwe Jerusalem. En dit is die hele verlossingsplan in kort. Staan aan. Nou gaan ons 'n bietjie uit onsself en ons kyk na volkstigting. Hierdie eienskappe wat jy nou van gehoor het in die afgelope paar lesings, moet jy in jouself ontwikkel. En jy en jou vrou moet dit saam in julle gesin ontwikkel. En jy en jou vrou en jou kinders, soos wat hulle gebore word, moet geleer word om hierdie eienskappe te ontwikkel. En so het jy dan nou 'n gesin wat nou 'n tempel is. Aanvanklik was jy die tempel, jou vrou was haar eie tempel miskien of nog nie. En nou het julle bymekaar gekom, julle het getrou en nou is julle 'n tempel vir Vader as 'n gesin. Die kindertjies word gebore en hierdie gesin word nou 'n groter tempel. As die kind groot word, dan gaan hy en hy stig sy eie tempel. En kry hy weer 'n vrou en so gaan dit aan. En dit noem ons dan 'n volkstempel. En dit kry jy in 1 Petrus 2. Ek weet ek lees baie uit 1 Petrus 2, maar 1 Petrus 2 is seker die mooiste deel in die hele skrif oor die eindtyd volk suid van die riviere van Kus, wat ons behandel het in die vorige lesings, waar die verlossing gaan plaasvind. En ek lees vir ons vanaf vers 1 Petrus 2 vers 1. Lê dan alle besoedeling en alle bedrog en geveinsdheid en afguns en alle haatspraak. Ons stop eers daar. Hierdie is die eienskappe van die Gees. Hierdie eienskappe staan direk teen daardie 7 kandelare wat ons nou van gelees het. Direk daarteen. So hierdie kan ons dan sê, dit is anti-geeste. Hier is nou net 5 wat hy noem. Sien julle dit? Anti-geeste. Of kom ons noem dit beter, demoniese geeste. Want besoedeling of boosheid is deur die Satan wat dit kom in jou. Bedrog
is 'n Satans influistering wat jy gaan aan gehoor gee. Dieselfde met geveinsdheid, twee gesig, twee gat jakkals, sê die Woordeboek. Jy is nie wat jy voorgee om te wees nie. Afguns en haatspraak. Afgunstig op ander mense. Praat sleg van hulle, haatspraak, skinder, breek hulle af. En ek sit in hierdie versie by in die Groot Johannes Evangelie boek 3, hoofstuk 113 vers 4, ons het dit gister behandel, voeg dit net hierby. Want ek, Yeshua, sê vir julle, met Jerusalem sal dit begin. Hy praat van die Jerusalem leer in ons. Maar die mense sal hulle nie steur aan die waarskuwing wat teen Jerusalem sal uitgaan nie, teen die waarheid nie. Niks te doen met Jerusalem, die plek waar die Jode nou 'n tempel wil oprig nie. Dis die valse tempel. En hulle sal verval in allerlei arglistigheid, wêreldsgesindheid, boosheid, trotsheid, leuns, selfsug, heersig, hoerery en egbreek. Nou dit som dan vir ons die 7 antigeeste wat sekerlik oneindige klomp is nie net, jy sal nie net 7 kry nie, jy sal meer kry. En hulle word dan gedra deur die demone en die duiwels vanuit Satan se koninkryk. Nou waar is hierdie goed? Dis ook in jou hart. Terwyl jy nog in die wêreld is. Terwyl jy nog heeltyd dink aan om by 'n ander ou se vrou te slaap of om te dink om nou dronk te word en dit dan te gaan doen. Daai denke is waar die saad van hierdie dade sy ontstaan het. En dit is dan daar, of as jy met iemand wil beskinder, of jy wil haatspraak beoefen, of bedrog pleeg, of al daai goed. En dit is die goed wat ons moet weerstaan in onsself. En ons kry hulp van die een wat staan by die basis van die kandelaris, die middelste kolom, met die 7 geeste, met die 7 engele in sy regterhand, wat jou en my help. Ons het hierdie hulp ten alle tyd. Ook maar net wanneer iemand vir Yeshua aangeneem het. Iemand wat 'n wetsaanbidder is, hoe kan hy hierdie eienskappe kry? Hoe kan hy blootgestel word aan die engelgeeste en die eienskappe as hy Yeshua nie erken as die gewer van die wet nie? Die wet is belangrik, maar die geeste en die engele sal jou lei na die wet nie, vanuit die geestelike, vanuit die vleeslike hart uit. So dink nou mooi daar, skiet nie die wet af nie, allermins, maar die wet moet deur die Messias kom. Ons gaan aan in die volgende bladsy. Nou, eers sê wat ons moet aflê. So dit is waaraan jy moet werk. Nou kom hy, en hy sê, wat moet jy doen? Nou sê baie mense, hierdie vers wat ek nou gaan lees, het hy al gedoen. Hy is al by die vaste spys, hy is al by die steaks. Hy lief, sê dit nou vir jy reg. Vers 2, verlang sterk, soos pasgebore kindertjies, na die onvervalste melk van die woord, dat julle deur haar kan opgroei. Dis hoe in die Hebreëus staan, melk is vroulik. Hoekom is melk vroulik? Want dit kom van 'n vroulike wese af. Eenvoudig soos dit. Verlang na die onvervalste melk. Dit is die suiwer gees. Ons gaan verder. Vers 3, as julle ten minste gesmaak het dat ons meester vol medelee is, kom na haar toe, die lewende steen wat deur die Adamiete wel verwerp is, maar by Elohim uitverkore en kosbaar is. Nou, ek het nie die Hebreëse taal saamgestel nie. Die Hebreëse taal het nie 'n dit nie. Ek kan nie sê, dit is 'n klip nie. Ek sê, of hy is 'n klip, as ek die klip sien, haal hy 'n klip, of sy is 'n klip. Nou, in die Hebreëus is 'n klip vrou. Dis nie wat ek sê nie, dis wat die Hebreëse taal sê, en die boek van herinnering wat korrek vertaal is met die geslagtelikheid, sê dat as jy van 'n klip of 'n baksteen praat, dan praat jy van 'n vroulike entiteit. Onthou, Vader praat in metafore hier, hy praat in verborgenhede, maar die geslagtelikheid openbaar die verborgenheid. So wie is hierdie lewende steen? Is dit Yeshua? Is dit Jesus wat verwerp is? Nee, die hele Christendom glo aan Jesus. Selfs die paus en sy volgelinge, 600 miljoen glo aan Jesus. Maar wat het hulle verwerp? Kom ons kyk. Hulle het die bousteen verwerp. Want hy sê, laat julle ook soos lewende stene opbou. Tot wat? Tot 'n geestelike huis.
nie 'n fisiese huis nie, 'n priesterdom van apartheid, 'n heilige priesterdom sê die ou Bybel, om wat te bring? Geestelike aanbiedinge te bring wat aan Elohim welgevallig is deur Jahwe Shua die gesalfde. So jy en ek moet melk kry by 'n wese wat die hoeksteen is en wat ons nou ons huis bo op daardie steen moet bou. Dis mos nou logies. Dis 'n innerlike geestelike huis. En dit is 'n priesterdom van apartheid, dis nie 'n liberale priesterdom. Dit is 'n heilige wat net een betekenis het, apart. Priesterdom. Watter priesterdom bou ons nou hier? Die priesterdom van Melchisedek. Die Levitiese priesterdom het verbygegaan. Dit was die dinge wat vir Moses gegee was by die berg. Dis verby. Ons is nou by die innerlike bedeling van Yeshua wat vir ons opgestaan het uit die dood, wat sy gees uitgestort het vir ons. En dit is daardie gees wat die hoeksteen is, die trooster. Hoor jy die woord trooster? Is dit 'n man of 'n vrou in die huis? Die vrou, wie troos altyd? Dis ma. Pa gee pak, en pa gee waarskuwings, maar ma is die een wat altyd die trane afvee. Vers 6, daarom staan dit ook in die skrif. Kyk, ek lê in Sion 'n grondsteen, 'n beproefde klip, 'n kosbare hoeksteen wat 'n vaste fondament is. Hy wat vertrou sal nie hastig wees nie. Jy sal sien daar's 'n deeltjie wat in hakkies is, dit kom nie in die Grieks voor nie, maar omdat ons hier 'n aanhaling in Jesaja 28:16 het ons die volledige aanhaling ook hier ingevoer, soos wat dit moet. So hier kom 'n grondsteen waar, net in Sion. Ons het in die vorige lesings gesien waar Sion sal wees. Dogter van Sion sal aan die eindtyd suid van die riviere van Ethiopië wees. Die berg Sion is die berg in jou en my, wat ons moet klim elke dag om bo te kom waar Yeshua vir ons wag. En jy klim nie hierdie berg as jy nie al hierdie eienskappe wat ons nou behandel het, nie saam kan kry om vir jou te help om daar te kom. Naamlik die 7 engelgeeste, die 4 lewende wesens, die 24 ouderlinge, al die dinge wat ons gekyk het nou in die vorige lesings. Dit help jou om nou bo op hierdie berg te kom in jouself. Hy sê, vir julle vers 7 wat dan glo, is hierdie steen, is sy kosbaar, maar vir die ongelowiges geld die woord. Die klip wat die bouers verwerp het, sy het 'n hoeksteen geword, en 'n klip van aanstoot en 'n rots van struikeling. Nou kom ons kyk in die wêreld of hierdie ding waar is. As die wêreld vir Yeshua verwerp het, ons aanvaar nou die naam Jesus, dan moet daar ons nie so baie Christene wees. Want Christen beteken volgeling van Jesus. Maar die grootste deel van die Christendom volg vir Jesus in naam alleenlik. Maar wat hy gesê het, doen hulle nie. Nou wat het hy gesê? Dit wat hy vir ons gebring het, is wat sy gees aan ons openbaar het. En nou sê hy vir ons, hy sal vir ons daardie gees stuur, en daardie gees is die klip, wat die bouers van die kerke en reg oor die wêreld verwerp het, en verseker ook in hierdie land. Hoekom het hulle hierdie gees verwerp? Net om na die naam te kyk van die trooster, wat Yeshua in Johannes 14, 15 en 16 ook noem, die gees van apartheid. Kan julle verstaan wat is verwerp? Kan julle verstaan toe die kerke apartheid as sonde verklaar het? Elke sisterskerk het dit gedoen. Elke ander evangeliese kerk het dit gedoen. Apartheid is 'n sonde teen die mensdom. Wat het hulle gedoen? Hulle het apartheid, die apartheidsgees as 'n klip van aanstoot en 'n rots van struikeling beskou. Kan jy dit sien? Hulle het daardie klip verwerp. Hulle het die gees van Vader verwerp wat hy vir ons gestuur het, wat sê, julle moet as 'n volk, in 'n volksidentiteit moet julle geloof beoefen. Julle moet in vrede met die ander volke bly. Maak nie saak of hulle swart, wit of geel is nie. Dit sê nie nou hier, as ek vir jou sê apartheid, nou haat ek alle ander nasies nie. Dit is die Satan wat dit verkondig. As ek vir my eie lief is, sê dit mos niks dat ek nie vir die ander, dat ek die ander haat nie. Ek het net my eie eerste lief.
Engels het 'n mooi spreekwoord. Charity begins at home. Home is jou volk. So dis wat gebeur het. Hulle het Jesus, Yeshua aanvaar, maar hulle het sy gees verwerp. Vers 8. Vir die wat hulle teen haar, die trooster stamp, omdat hulle aan die woord, Yeshua, ongehoorsaam is, waarvoor hulle ook bestem is. Dis hoekom hulle die gees verwerp het, die trooster het ek in hakies daarin gesit, die gees, want hulle het die woord van Yeshua verwerp. Die woord van Yeshua sê, kom ons kyk gou. Matteus 16, 5 vers 17 en 18. Nie 'n jota of 'n titel van die wet sal tot niet gaan. Wat sê die kerk? Die kerk sê die wet is weg. Die wet is aan die kruis vasgespijnd. Yeshua sê in die wet of in die gebooie dat die Sabbat sal bestaan. Die kerk hou die eerste dag, Sondag, die eerbiedwaardige dag van die son van die paus. En so kan jy elke ding vat. Sal die gees in hierdie tyd wat vir ons uitgestort is en wat van Yeshua kom, ooit teen hom praat? Nooit. Nooit. Want hierdie gees, wat 'n sagte vroulike entiteit is, sal net doen wat Yeshua sê. Sy is die deegsame vrou van die boek Spreuke 31 dink ek. Sal nooit teen haar man gaan nie, as ek so kan sê. Nou as ek sê man en vrou asseblief, Yeshua is een wese, maar hy het 'n manlike pool en in sy diep innerlike het hy die vroulike pool wat die skepingsarm is. Ons gaan aan. Ek bevestig dit wat ek nou in 1 Petrus 2 gelees het, met hierdie verse in Johannes 14, sodat jy kan verstaan wat het die volk verwerp. Yeshua kom en hy sê, en ek sal die Vader versoek, en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Baie klem op die woord 'n ander trooster. Wat 'n trooster het die volk gehad? Tot op daardie stadium met die gees van wysheid deur die priesters gewerk, deur die Levitiese priesters. En as jy iets wou weet, dan gaan jy na die priester toe, hy bid vir jou en hy gee vir jou antwoord. Nou het Yeshua vir ons 'n trooster uitgestort 50 dae nadat hy opgestaan het, wat binne in jou kan werk. En dit is die wese wat ons nou al die prentjies van gehad het in die afgelope lesings. Dis die gees. Ons het net na die onderafdelings gekyk. En hy sê hierdie trooster is die gees van die waarheid, vers 17, wat die wêreld nie kan ontvang nie. Omdat sy die wêreld haar, die trooster nie sien en haar nie ken nie. Maar julle ken haar, omdat sy in julle by julle bly en in julle sal wees. So die wêreld ken nie die gees van apartheid nie. Nie meer nie. Hier is nou al 'n geslag groot geword, wat nog nooit gehoor het eers van die gees nie. Ons het nog in daardie milieu waar ons geleef het ons daarom nog in kerke gesit, wat apartheid baie, baie ernstig gepredik het. En asseblief as ek van apartheid praat ek van geestelike apartheid. Dat jy nie meng met afgode dienaars nie. Dat jy nie in jou parlement en jou kabinet, saam met jou God, die jaloerse God, nog 'n moslim God Allah daar sit, en 'n Hindoe God, en ek weet nie wat so goed is, soos jy nou gesê het, ja, nou het hulle ook 'n samosa en 'n banjo ook binne in die parlement ingebring. Nou ja, dit wil Vader nie hê nie. Hy haat dit, want hy is 'n jaloerse God. Die laaste vers sê hy vir ons, en dit bevestig wat ek nou vir julle sê, dat die trooster 'n vroulike wese is wat vir ons die melk van waarheid gee, en dat bitter min van hierdie volk, se gelowiges, nog by die trooster uitgekom het. Al dink hy eet styks. Vers 18. Yeshua sê, ek sal julle nie as wese agterlaat nie, ek kom weer na julle toe. Hy gaan weg vir 2000 jaar. En jy's nie 'n weeskind. Kry dit tog asseblief, ek sê dit nou al hoeveel keer, julle seker al moeg vir my, maar ek sal dit herhaal tot ek die dag dood neerslaan. 'n Weeskind het nie 'n ma nie en ook nie 'n pa nie. En as jy nie 'n weeskind nie is nie, dan moet jy 'n ma en pa hê, of nou van die pa weg, nou wat het jy? Jy het mos 'n ma. So die gees, die trooster, wat ook ma sê, Yeshua kom en hy sê, jy is nie 'n weeskind. En dit is daardie wese wat ons moet ontdek in onsself, om in hierdie innerlike waarhede te kan opgaan, om by die hemelse waarheid uit te kom. Want die hemelse waarheid, die hoogste vlak van waarheid, word nou aan die eindtyd deur die trooster openbaar.
Die geestelike waarheid deur Yeshua, die natuurlike waarheid was dit die letter van die skrif. Maar as jy streef na bruidskap, dan is dit vir jou essensieel dat jy die hemelse waarheid gaan bestudeer en gaan vra dat Vader jou dit sal inlei. Want jy kry dit nie net met studie nie, jy kry dit met liefdeswerke. Dis waar jy dit kry. En dan sluit ek hier af, hy sê, en weer terug na Petrus toe, 1 Petrus 2 vers 9, hy sê, julle wat nie die trooster verwerp het nie, julle wat nou melk drink, wat al die ander eienskappe van die bose afgelê het, hy sê, julle is 'n uitverkore saadlyn, 'n koninklike priesterdom, 'n apart gestelde nasie, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die voortreffelikheid van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou die volk van Elohim is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Daar is geen ander volk wat hierin pas. Ons was voorheen nie 'n volk nie, ons het uit Europa gekom, uit verskillende volke uit. Ons is nou die koninklike Melchisedek priesterdom in Suid-Afrika, waarheen alle ander 12 stamverstrooide nasies heen sal kom, in die volgende paar jaar, om ook deel te word van die koninklike priesterdom. Dit is hoekom hy sê 'n nasie, want 'n nasie bestaan uit 'n klomp volke, maar hierdie sal 'n eensgesinde saadlyn nasie wees. 'n Saadlyn in die fisiese en 'n saadlyn in die geestelike. Dit beteken, jy sal die saad van Yeshua se woord, sal in jou siel groei, en die trooster sal in jou wees. En ek is jammer vir almal, wat die trooster verwerp, deurdat hulle Yeshua verwerp. En as jy Yeshua verwerp as die allerhoogste gesag op hemel en aarde, dan verwerp jy die trooster. Dan verwerp jy al hierdie innerlike werkings in jou, en sal jy nie bruid word nie. Dis tog verstaanbaar, is dit nie? As die bruid dan nou rondkyk, en nie haar oë gefokus het op die bruidegom nie, en rondloop, en vanaand is sy in die kroeg, en môre aand is sy in daai kerk, en so neek sy rond, gaan jy baie gelukkig wees om met hierdie bruid in die huwelik te tree, as jy die bruidegom is. Glad nie. So 'n bruid, in hierdie tyd, en dis ons, die volk, moet slegs oë vir Yeshua hê. Die enigste manier die oë vir Yeshua het, is as hy sy trooster vat, en hy sit sy trooster hier binne in jou, soos wat ons hom gesien het met sy kleed, met die kandelaar, want die kandelaar is nou die trooster. Daardie wat jy op die bord sien daar die kandelaar, dis die trooster. Die trooster vorm deel van die kandelaar se staande, want sy is een in Yeshua. En die engelgeeste is dienend. Hulle help die gees. Die 4 lewende wesens is engele. Hulle help die gees. Die 24 ouderlinge, dis die 12 apostels en die 12 stamvaders. Hulle is dienend in die geestesfeer en hulle help die gees. Want dis nou die bedeling van die moeder. Totdat Yeshua kom. En die wederkoms vind binne in jou en my plaas. Die eerste wederkoms. Die tweede wederkoms wanneer Yeshua kom, beter jy dan alreeds reg wees dat Yeshua in jou is, anders dan kry jy die oordeel. Jy wil nie eintlik daai koms beleef nie. Jy wil die eerste koms beleef. Wat nou gaan plaasvind in die volgende, en ek gaan dit sê, maande. Nie jare nie, maande. Dink daar, hoe ver is jy of hoe naby is jy? Sluit maar net dan af, daar is ons prentjie weer, wat ons al behandel het. En ons weet nou 'n bietjie meer oor die klere van die 4 lewende wesens, die 4 eienskappe, die versameling van al die nasies hier by ons, by die koninklike priesterdom, suid van die riviere van Ethiopië, Jesaja 18, Jesaja 3. En onder hierdie embleem sal die versameling dan plaasvind, in hierdie grond. En daarom is ek nie genee om te vlug na die Noord-Kaap toe nie. Vader het hierdie embleem nie vir Vrystaat, Natal of Kaapkolonie gegee nie, hy het hierdie embleem vir ons Vader gegee. Dit is waar ek sal bly, tot wanneer hy ons verskuif, as dit dan verskuif gaan. Amen.